Die groot toring van Babel. Na die vloed was die wereld weer vol mense. Almal het dieselfde taal gepraat. Daarom kon almal mekaar verstaan en met mekaar gesels. Eendag het die mense in 'n stad by mekaar gekom en gesê, kom ons bou 'n groot toring, een wat tot by die hemel strek. Dan sal ons altyd onthou word as die beste en wonderlikste mense wat nog ooit op die aarde gewoon het. Maar God wou nie hê dat hulle die toring moes bou nie. Hy kon sien hulle wou nie die toring bou omdat hulle graag belangrik wou lyk. God was bang as hulle die toring bou, sou die mense weer so boos en selfsugtig word soos voor die groot vloed. Daarom het God gekom en hulle gekeer deur vir almal nuwe tale te laat praat. Die mense was baie verward, want hulle kon skielik nie meer verstaan wat die mense om hulle sê nie. Hulle kon ook nie meer met mekaar saamwerk nie, want hulle kon mekaar nie verstaan nie. Toe het hulle moed opgegee. Die toring is nooit klaar gebou nie, en vandag is daar net 'n mirasie. Dit alles het gebeur by Babel. Babel beteken deur mekaar spil, want dit is waar God die mense se tale deur mekaar laat raak het.